Goedemiddag, mijn naam is Jaco Engelbreg. Ik is van Voor-Groenberg kwekerij. En ons wil vandaag net jullie deur die fases vat hoe om een stokkie correct te plant. Een makkelijke maatstaf om diepte te bepalen is jou graaf, die lengte, een normale nieuwe graaf, zijn lengte en zijn breedte. So jy sal typies jou gat so diep maak soos die graaf is en jou breedte so diep soos die graaf is, so breed soos die graaf hier is. So jy gaan nou so ons gaan nie nou worry oor die kompaksie langs die kante nie. As ons dit met 'n vurk afsteek. So dit is nou op 'n tipiese wingerdstok lyk. En jy kan, daar's verskillende opinies rondom dit. As jy jou gat diep genoeg kan maak en jy kan hom laat hang in die gat sonder dat as jy jou gat diep genoeg kan maak en jou grond laat dit toe, dan kan jy hom net so plant. As jou grond baie hard is, kan jy tipies so met 'n handbreedte of jy kan 'n gewone snoeisker kan jy gaan op die rooi en dan kan jy trim, so ek sê nou hierdie een. As jy sou wou, kan jy hom trim handbreedte van waar sy basis is. En jy kan dit nou daar afknip. En dit sal ook help met nuwe wortelflash. Wit wortels in die seisoen wanneer hy begin groei. Wat jy nie wil hê nie, is jy wortel moenie opwys boontoe nie. Dat hy by die grond uitsteek en hy wil ook nie gaan draai in die plantgat, wil jy nie so neersit nie. So Casper, as jy my kan help, jou eindlas bo die grond, die knoppie daar, gewoonlik net 2 vingers. Die verdigtingslaag wil jy nie hê nie. So as jy so maak en jy maak smeerlaag, die wortels sukkel baie om daar deur te groei. So jy wil natuurlik dit alles breek. So om 'n vurk in te trap, dan trap jy hom net toe van die kante af. Dan kan jy hom vastrap. En dan kan jy die graaf begin toegooi. As jou stok in die grond is dit baie belangrik as jy nie besproeiing het nie, laat hulle vir jou 'n mooi dammetjie maak soos daai. En dan kan jy met 'n waterkar agterna kom nat maak dat hy lekker vassak in die grond. As jy wel water en besproeiing het in jou stok, dan kan jy dit aansit en genoeg water op die stok sit vir die eerste ronde. Net belangrik om te onthou, as jy jou stok kom optel by ons by die kwekery, hou jou stok ter alle tye klam en vochtig, so as jy hom oplaai, sit iets oor hom wat hom beskerm tot waar hy by plantland kom, dat hy nat bly heeltyd, dat die wortels nie kan uitdroog. Dit is baie belangrik om te onthou. So plant jy 'n Voor-Groenberg stok. Vir enige navraag kontak Voor-Groenberg kantoor. Dankie.